Ons is live op The Palm Lifestyle Center en op Gaan Groot Radio en ons gesels met Pieter van Harcourts Properties. Ons het nou net 'n lekker interview gedoen wat ook later op die blad bekend sal wees. Maar sê nou eers vir die mense op die radio, wie is jy en wat doen jy? Marley, ek is Pieter Wagner. Ek is mede-eienaar van Harcourts West Coast en Harcourts Swartland. Ek en my suster is besigheidsvennote. En ons het sewe kantore op die Weskus en Swartland saam en ja, ons verkoop eiendom. Dis ons in ons bloed. En jy het so ons het nou in 'n ander interview gesê, waar in die Swartland is julle oral en waar in die Weskus is julle oral? Okay, ons area strek van Yzerfontein af op tot bo by Vanrhynsdorp. Ons het kantore op Langebaan, ons het kantore op St Helena Bay, ons het kantore op Saldanha, ons het kantore op Riebeek Kasteel, Malmesbury en ook op Laaiplek. Okay. En dan julle is ook by The Palm Lifestyle Center soos ons. So hoe lank is julle al by The Palm? Ons het so 2012, 2013 het ons hierdie kantoor oopgemaak en van daardie tyd af is ons in die Palm Center. Ons het eers 'n kleiner kantoortjie gehad aan die ander kant en ek is nie eers seker wanneer het ons na die huidige kantoor toe geskuif. Dit het net gebeur. Dit het net oornag gebeur. Seker goed gebeur mos maar. Sê vir my Pieter, waarin, ek weet almal het 'n ding in eiendomme waarin hulle spesialiseer. Waarin spesialiseer jy? Ek spesialiseer in strandfront eiendomme. So ek doen meeste van die tyd maar beachfronts van Yzer af reg deur tot bo. Grootste deel van my mark is maar Langebaan. Maar ons het, ja, ek het so vyf strandfront eiendomme verkoop in St Helena Bay laas jaar. So ons sien baie goeie groei in strandfront eiendomme hierdie kant. Okay. Ja, dit is definitief. So sê vir my, jy het ook in die interview genoem plase. Plase verkoop. Ja, plase was maar altyd my bloed gewees. My pa verkoop plase van 1969 af in Limpopo. So dis eintlik maar waar ons oorspronklik vandaan kom. En ja, ek het vir baie baie jare plase verkoop. So dis plase, dis kommersieel, dis huise. Jy kan help met enige verkope. Enige iets, ons kan hom verkoop. En ons doen veilings. Ons veilings doen baie goed. Non-distressed auctions. Ons het al 'n paar gehardloop. Ek het al 'n suksesvolle auction in St Helena gehad. En ons is nou tans besig met 'n veiling in Langebaan, Beachfront 1, waarmee ons nou besig is met onderhandelings. So ja, ons veilings doen baie goed. Dit is non-distressed. Ek weet die ouens gril as hulle hoor veiling, maar dit werk. Ja, dis georganiseerd en dis dis ordentlik gedoen as ek dit nou so kan sê. Sê vir my, omdat julle nou so wyd verspreid is, watter kantore is julle hoofkantore en wie moet hulle kontak sou hulle 'n plek wil hê? Ons hoofkantoor sit in Langebaan. Anne Marie is ons ontvangsdame daai kant. Sy kan die oproepe deursit na die ander kantore toe. So julle kan ons hoofkantoor skakel op 022 707 9100 of besoek ons webwerf harcourts.co.za en julle sal al ons eiendomme daar kry. Okay. Awesome. Is daar nog iets wat jy vir die mense dalk wil sê wat ek jou nou nie gevra het nie? Ja, my raad sal wees, daar's nooit 'n verkeerde tyd om eiendom te bemark nie. Daar's nooit 'n verkeerde tyd om mark toe te gaan nie. Daar's altyd mense wat soek. Die groot ding is net jy moet die regte agentskap kies en jy moet seker maak die agentskap wat jou eiendom bemark, spandeer die geld op bemarking. So dit is baie belangrik. As jy 'n ding reg bemark, gaan hy verkoop, definitief. Definitief. Okay, baie dankie Pieter. Dankie dat jy vir ons kom kuier het. Ons sien jou volgende maand weer. Baie dankie dat jy my genooi het. Dankie vir jou. Sien vir julle volgende maand.